Bob Edwards is gebore voordat die eerste model T Ford in Detroit in die VSA klaar gebou is. Hy het in 'n Franse motor met 'n hefboom in plaas van 'n stuurwiel leer bestuur. Op 'n 105-jarige ouderdom is hy steeds agter die stuur, maar nou in 'n rooi viertrek Mitsubishi. Hy is die oudste persoon met 'n wettige bestuurslisensie in Nieu-Seeland en bestuur al 88 jaar lank. Nieu-Seeland se padgebruikers wat ouer as 80 is, moet elke 2 jaar mediese en oogtoetse slaag ten einde hul lisensies te behou. Hy was nog net in een padongeluk betrokke en het as bestuurder slegs een spoedkaartjie gekry. Well, when I first came to New Zealand, there were very few cars, mostly horses, carts. Hy ry nog 3 maal per week sowat 15 km na 'n winkel waar hy kruideniersware en koerante koop. Hy sal af en toe verder reis vir byvoorbeeld 'n mediese ondersoek of om by vriende te gaan kuier.